Attention all resident and staff, the tuck shop will open at 12:30 to 1 o'clock. Ja, ek sê die gebou het soveel potensiaal, jy weet, en die hele huis, ek meen hy het so ryk geskiedenis en alles, ons moet hom net regmaak. As jy hier om die hoek stap in daai straat van die Mount Nelson nou, dan is die tuine. So die omgewing is ongelooflik. 1895, né, hierdie gedeelte. Ja, dis nou die ou Rochelum, dit was die ou mannehuis gewees, as jy nou kyk na die Rochelum. En daar's ook nou 'n ou foto van die gebou soos wat hy was. Ons het 'n kamertjie het ons nou al reggemaak. Dis wat ons in gedagte het. Die hele kamer is nou maar opgegradeer, vloere, mure en alles. En dan het ons nou die aansluiting met 'n badkamertjie aan elke kamer. Dit was nou maar die behoefte dat almal wil graag 'n badkamertjie aan hê. Ons ander kamers is so 14.500 op hierdie stadium. Hierdie een is dan nou 22.500. Dis ons plan om hom per Desember maand of per maand. Dit sluit jou etes, jou versorging en alles in, maar dit is nou maar meer vir onafhanklike mense, jy weet wat daarom nog self kan eetsaal toe gaan. My naam is Pieter Smit. Ek is die bestuurder hier by Monte Rosa. Ek het 1 Oktober 2023 hier begin. So toe ek hier gekom het ons gevoel daar's 'n vreeslike groot nood en ek meen my beheerraad en almal het dit raak gesien dat ons die plek moet instandhouding moet op datum kry. En ons het net later aan besef dit gaan nie net oor mure verf en dakke regmaak en alles nie, want die gebou was ons hoofgebou is in 1895 gebou wat toepaslik was vir daardie tyd, maar op hierdie stadium is dit nie meer toepaslik nie. Jy weet, selfs 'n gewone woonhuis doen mense jou badkamer in jou huis oor elke 30 jaar of 40 jaar. Monte Rosa is letterlik 130 jaar terug gebou. So ek is Atti Nieuwoud. Ek is 'n meganiese ingenieur agtergrond, maar al my werkstyd het ek spandeer in fisiese batebestuur. So kom uit die omgewing uit waar mense na fisiese geboue en masjiene en myne en sulke goed kyk. So hierdie is 'n loodsprojek waarby ons betrokke is. En ja, ek is maar 'n konsultant of 'n genoot en is maar baie spesifiek betrokke om die regte partye bymekaar uit te kry. Dit is 'n pragtige ou gebou met dubbel volume. Jy kan nie meer sulke geboue bou nie. So om dit te omskep dat mense hier kan gelukkig kom bly in ons lewering en diens, maar om dit ook te doen in 'n area waar mense 'n bietjie meer kan betaal en dat jy so 'n ouer huis kan kry om hulle self sustainable te maak, maar ook so 'n ouer huis kan kry om te begin help by ander ouer huise waar hulle nie hierdie inkomstepotensiaal het. So op die oomblik die forecast wat ons het is ons gaan so 4 jaar nodig hê. Dan gaan hulle self sustainable wees en hulle gaan lenings afbetaal hê sodat hulle dan genoeg geld maak om self die ander opgraderings te begin doen. Maar dit is ook mos nou die potensiaal wat ons het om te sê, maar as ons dit vinniger kan doen, dan kan hulle vinniger meer winsgewend raak, wat beteken ons kan vinniger meer mense inkry. My naam is Elsa. Ek werk al van 1971 al met ou mense en nou is ek oud. So van 'n ou mens kan jy my niks vertel. Ek is Basie van Wyk. Ek is die hoofuitvoerende beampte van Badisa en Monte Rosa is een van ons 134 programme of takke. Binne elke gemeenskapsprojek kruissubsidieer ons. As deel van Badisa se visie van 'n naaste van elkeen in nood wees. So daar word definitief kruissubsidieer, so hier's party van ons kliënte is nie noodwendig kan nie die volle fooie betaal nie. So daar is binne dit is daar al 'n kruissubsidieringsmodel. Ek sal graag ook die kruissubsidieringsmodel wil uitbrei na die ander programme. Nie net om die ander programme volhoubaar te kry, maar sodat ons ook die vermoë kry om uiteindelik te kan groei in wat ons doen. En die 134 programme, meer programme maak. Versorging is regtig duur. Ons het op hierdie stadium met ons 84 inwoners by Monte Rosa en ons het 76 werknemers. Ek is Nicolies Thuise. Ek werk by Monte Rosa nou vir 10 jaar en is vir my 'n plesier om tussen die ou mense te wees. Ons leer op baie van hulle karakters en hoe hulle is. Ek wil iemand van my so behandel as ek die ou mense behandel, met liefde en respek. My naam is Koos van Donder, ek is die voorsitter van die beheerraad van Monte Rosa. Seker al
10+ jaar betrokke. Die Grote Kerk het werklik waar baie gedoen om Monte Rosa te ondersteun. Ek het gepraat van aanbouings, as hulp verleen moes word, kermisse gehou en so aan om fondse in te samel. So die betrokkenheid is nog daar, maar die finansiële ondersteuning is nie net hier nie, maar in die breë, dink ek die kerk beklei vir sy eie oorlewing, omdat getalle het net verdwyn, dit is net nie daar nie. So plekke soos Monte Rosa is nou op hulle self aangewese om finansiëel volhoubaar te bly. My naam is Adrie Jurgensen en ek is Badisa se bemarker, kommunikasie en fondswervingshoof. Hier is soveel maniere om betrokke te raak. Of jy nou wil tuindienste betrokke raak, of jy wil kom verf, of jy wil kom stories lees, of jy wil kom hikkel of brei. Dis 'n regte plek wat jy kan uitreik en kan mooi maak en jy kan voel die rustigheid. Dit is net 'n skat in die middel van Kaapstad.